Hi, welkom bij die Vita Dei Voorskool. Ons is bezig met die boek Jesaja. En ons is in Jesaja hoofstuk 19. En ons gaan nou niet aan, want ons laatst gestop het. Ons gaan aangaan met vers 19. God wat sy oordele uitspreek oor die Egyptenare. Hy het het gedoen oor Israel, oor die Assyriërs, en oor die Kassite, en die Moabite, en Egypte. En God openbaar homself as die God van die nasies. Dit is die God van die nasies, hy regeer die nasies, en daar is niks wat gebeur op aarde, wat nie onder die gesag van God staan nie. En in die geval van Egypte sien ons selfs die uitbreek van 'n burgeroorlog, wat die werk van God is, omdat hulle die gesag van God weerstaan. En nou ja, kom, ons gaan nou net aan, ek dink, as jy nou eerste keer deel is van hierdie reeks, luister een bykie terug, het sal jou baie, baie help, want die boodskap kom nou al van 19 hoofstukke, so ons is bezig om net te kyk, wat bedien God aan Israel, maar ook aan die nasies rondom Israel, deur sy profeet Jesaja. En een boodskap wat baie, baie aangehaal is in die Nieuwe Testament, nagenoeg 61 keer, is dele uit Jesaja aangehaal, Nieuwe Testament, en die apostels het die boek baie gebruik om die gelowiges te leer, aangaande die wee van God, soos wat het openbaar word in vervulling en in volheid deur Christus. So het ons die profetiese woord en inhoud en die vervulling in Christus en die woord waarvoor ek soek, skies nou kom net die woord, die executive, die uitvoerende verklaring, die uitvoerende verklaring van die profesie van God deur Jesus. Daar is 'n belangrike begrip. Die uitvoerende verklaring, dat Jesus verklaar nie net of in die vorm van verduidelik die profesieë van God, die woorde van God, nie, hy gee ook uitvoering daaraan, hy vervul dit, hy bring dit tot uitvoer, want hy is die volledige regter. So wat ook al Israel en die nasies beleef het in die tyd van Jesaja en die eeuwe daarna, kry ons in vervulling en in volheid deur die bediening van Jesus. Goed. Vers 19, Jesaja 19 sê, en die dag sal daar 'n altaar wees vir die Here binne in Egipteland en 'n gedenksteen vir die Here by die grens. En dit sal wees 'n teken en 'n getuie vir die Here van die leerskare in Egipte, as hulle die Here aanroep vanweer die verdrukkers, en hy aan hulle 'n redder stuur en 'n stryder wat hulle sal verlos. Ons het hierdie situasie al baie gesien in Israel, dis hoekom ons die boek Rigters het in die Ou Testament, gaan lees Rigters, dis die situasie wat jy hier sien, net weet, oor en oor verduidelik, hoe Israel rebelleer teen God, God oordeel hulle, hulle bely hulle sonde, en keer terug na God toe, en hy wek in hulle midde, 'n verlosser op. Natuurlijk die rigters van Israel, baie bekende manne en vrouwe, wat gebruik is deur God, om sy verlossing en genade te bring, oor Israel, wat deur hom geoordeel is, was allemaal skadubeelde van die ware rigter, die ware verlosser, die ware sterk man, wat God sou stuur. Namelijk sy seun, is die belangrike ding daar. Nou, net soos wat ons nou gehoor het in Godse uitspraak aan die Kassite, in die hoofstuk net voor hierdie, hoor ons die selle inhoud nou ook teenoor Egypte, en God sê, wel, hy gaan hulle oordeel, hulle gaan aanhou rebelleer, en dan oordeel hy hulle net volkome, en stuur aan hulle verdrukkers wat hulle verdruk, en dan sal hulle na God toe draai, en wanneer hulle draai, bring God verlossing, daar is die boodskap, klink soos die evangelie, is precies hoe dit is, so daar is geweldig verdrukking in die wereld, geweldig, en die verdrukking is daar, omdat die mens die dood kies, en teen God rebelleer, maar God het 'n rigter gestuur, hy het sy seun gestuur, die ware Joshua, die ware sterk man, die ware generaal van die leerskare van die Here, en hy is hier, draai, en hy bring verlossing, en hy bring genesing en restaurasie. En vers 21, en die Here sal hom, en nou in die ou vertaling, is daar die hom met 'n hoofletter geskrywe. Nou, al lees jy 'n Bybel waar dit met 'n klein letter is, het maak nie saak nie, want uiteindelik is die hom met 'n hoofletter. Uiteindelik is hierdie persoon waarvan God praat, nie die tydelike rigters wat hy stuur om verligting te bring wanneer mense draai aan die Kassite, die Egiptenaars en die Israeliete en die mense soos wat die jare gaan nie. Uiteindelik is die totale vervulling die seun
So God praat eindelijk van die begin af, zelfs al gebruik hy skadebeelde, praat hy van die vervulling, sy seun, wat van die eindeloze verlede tot die eindeloze toekomst is, die rechter van God. En die Heere sal hom aan die Egyptenaars bekend maak, en die Egyptenaars sal die Heere ken in die dag. Is dit nie vir jou kostelik nie, die Egyptenare, die geskiedenis wat die Egyptenare het, met die Israëlieten maak hulle soort van die baddie in die verhaal, jy weet hulle, jy dink aan, wel die kinders van Edom, Ismael, die Ismaelite, jy weet, die teenpool van Isaac en so aan, en die verdrukking wat hulle gebring het oor Israël, en hoe Ismael vir Isaac eindelijk maar verdruk so dier die eeuwe en vice versa, en hierdie spanning wat heers en alles, en jy kan so bykie verdwaal en die spanning is, jy nie pas op nie, hier staan, God maak hom bekend aan die Egyptenare, en hulle sal hom dien. Dis vir my so lieflik, want dit bring, vir baie mense is dit soos amper soos, vir baie mense is dit amper soos een klap in een hysterie, jy weet dit ruk jou, om jou terug te bring tot by jou sinne, dat God vir Hagar sê, die ma van Ismael, sê, ek het jou seun sy geroep gehoor in die woestijn, en God bedien hom, en sê ek sal hom ook een machtige nasie maak, dat God is ook met Ismael, vir baie mense is dit, pas nie hulle theologie nie, wat, ek kan nou ongelukkig niks daar doen nie, het is God, dis hoe hy werk, en hier sê hy vir die Egyptenare, hy sê, luister, ek is nie die God van etnisiteit nie, in die sin soos wat ons het nou so verstaan nie, jy weet, ek is die God van die nasies van die aarde, by een bepaalde mensengroep, en ek is by hulle, omdat hulle een bepaalde etnisiteit het, nie moet nie dit denk nie, die Heere, God sal hom aan die Egyptenaars bekend maak, en die Egyptenaars sal die Heere ken in die dag, en hulle sal hom dien met slagoffers en spysoffers en geloftes doen aan die Heere, en dit betaal, en die Heere sal die Egyptenaars slaan en genees. Ja. En hulle sal hul tot die Heere bekeer. Wat aanklag is dit teen Israël? Dat Israël wat die verbonde van die belofte het, nog steeds weier om na God te bekeer, maar Egypte, die land van die afgode en die okkulte, die land waarin Josef weggeneem is, en wat Israël verdruk het as slawe, waar die Israëlite 400 jaar was, hulle, bekeer hulle na God toe. Wat 'n aanklag. En hulle sal hom dien, en hy sal hulle verhoor en hulle genees, vers 22. En in die dag sal daar een groot pad wees van Egypte na Assyrië. En die Assyriërs sal in Egypte kom, en Egyptenaars in Assyrië. En Egypte sal saam met Assyrië die Heere dien. Die onbesnede heidene. Wat 'n aanklag. Wat 'n heerlikheid. Wat 'n aanklag teen Israël. Wat die verbonde van die belofte het. En nog steeds God weerstaan. En hierdie onbesnede heidene dien hom en buig hulle harte voor God. En in die dag, skies vers 24, in die dag sal Israël die derde wees, naas Egypte en Assyrië, een seën in die midde van die aarde, omdat die Heere van die leerskare hom geseën het met die woorde, geseend is my volk Egypte en my maaksel Assyrië, en my erfdeel Israël. By wie skaar God hom? Laat ek weer net sê, moet nie dink God skaar hom by mense oor hulle etnisiteit nie. As jy dit glo jy leun uit die hel uit. God skaar hom by die mense wat voor hom buig. Of hulle Egyptenare, of Assyriërs, of Israëlite is. Of hulle Zulus, of Xhosas, of Afrikaans, of Engels, of Chinees is. God skaar hom by die
wat voor hom buig. God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee genade. Ek kan nie vir jou sê, wat doen hierdie woord aan my nie. Die verskillende vlakke waar hierdie woord my bedien, persoonlik op persoonlike vlakke, my wereldbeskouwing, my verstaan van, nie net wat nou gebeur in die wereld en in Suid-Afrika, maar oor die eeuwe heen, en die onuitsprekelike verligting en vreugde in my hart, dat God in beheer is. Wow! Is vir my ontzettend. God is geheel en al in beheer. Kom eens kyk na hoofstuk 20. My opskrif in my Bybel sê, God voorspel aan die Egiptenaars en Kassiete deur 'n uitwendige teken hulle val. Jy kan gerus op jou eie deur daardie hoofstukkie gaan lees. Ons het nou reeds gekyk na die Kassiete en die Egiptenaars. Dit is so kosbaar. Hoofstuk 21 praat weer van die val van Babel. Ons het ook dit gelees reeds. Maar ek wil so vir die eerste 10 versies net weer deur dit gaan. So vir die tyd wat ons oor het, ons het nog so paar minute in hierdie videoetjie oor. So kom ons lees deur die eerste 10 versies vinnig. Hoofstuk 21 vers 1, God spraak oor die woestyn van die see. So stormwinde in die suidland deurtrek, kom dit uit die woestyn uit 'n vreselike land. 'N harde gesig is my te kenne gegee, die ontroue handel troueloos en die verwoester verwoes. Trek op Elam, beleer Media, aan alle gesig maak ek 'n einde. Sê God, alle gesig. En die gesig kan nou wees die gesig teen God. Soos wat ons gekry die Israeliete in die woestyn, hulle sug teen God. En dan oordeel hulle. Die gesig onder die volke, die gebruis en gedruis onder die volke oor die gesag van God, hulle sug teen God. Dit kan ook wees die gesig van weer die oordeel van God. En dat die mense wat sug onder die oordeel van God en na hom toe draai, verlos hy van hulle gesig. Daarom is my heupe vol siddering. Wee het my aangegryp soos die wee van een wat baar, skryf Jesaja. Ek buig my krom, so dat ek nie hoor nie. Ek is verskrik, so dat ek nie sien nie. So dit is die absolute teken. Iemand wat dit wat hy hoor is vir hom so sidderend en verskriklik, dat hy probeer homself beskerm teen wat hy hoor. Ons sien hierdie precieze reaksie in Habakuk se lewe, wat sê sy lippe het gebewe van angs, toe hy hoor wat God sê. My hart duisel, is mooi woord, nee. Mense praat nou nie meer so nie, jy praat van jy is duiselig, maar my hart duisel, die werkwoord daarvan, is mooi. My hart duisel, angs oorval my, dit maak vir my die skemeraand wat ek lief het tot 'n verskrikking. Hulle maak die tafel gereed, hulle sprei die tapijt, hulle eet, hulle drink, hulle staan op, o vorste salf die skuld. Paulus al hierdie gedeelte aan in Korintiërs. En hier sien ons dit ook, weet, hier is hierdie dreigement van God op die vooraand wat het moet gebeur en die mense op wie dit voltrek word is totaal en al blasé en onkundig en trak my nie agtig en gaan net aan met hulle lewe en dink dat al val die bakstene ons sal dit met klippe bou en ons moenie worry nie, ons sal uitkom, ons sal survive. Ja, wat 'n verskrikking in astrantheid is dit nie, goed, want so het die Here vir my gesê vers 6, gaan heen, sit 'n wag uit, laat om te kenne gee wat hy sien. En sien, hy is stoet ruiters, 2 aan 2, stoet esels, stoet kamele. Dan moet hy skerp luister, so skerp as hy kan. En hy het geroep soos 'n leeu, op die wagtoring, Here, staan ek gedurig by dag, en op my wagpos stel ek my al die nagte. En kyk, daar kom 'n stoet manne, ruiters, 2 aan 2. Toe het hy aangehef gesê, geval, geval het Babel, en hulle het al die gesneede beelde van sy gode verbrysel teen die grond. O, my vertrapte en gedorste volk, wat ek gehoor het van die Here van die leerskare, die God van Israel, het ek julle bekend gemaak. Ja, nee, die verskrikking daarvan.
om te sê, dis geen grap nie, dis hoekom Paulus skryf, dit is onder andere oor boeke soos hierdie, waar God sy wee bekend maak, soos Jesaja en baie andere boeke in die Ou Testament, waar Paulus skryf en ook die skrywer van Hebreërs en sê, God laat hom nie bespot nie. Vreeslik is het om te val in die hande van een levende God, net wat die mens saai, dit sal hy maai. Ja, die verskrikking daarvan en die helderheid van die boodskap van bekering in die lig daarvan.